Eigenlijk 2200 bijna. Goedemiddag, ik ben Jan Felix Koeman, 22 jaar oud. Welkom hier bij Klein Karoo X. Kom kyk bietjie binne. Die stel aan die linkerkant is ons tweede batch units. Die eerste is tussen die borde. Hulle is nou afgetree en die stel aan ons regterkant is nou heiliglik ons nikstes. Nog 1050 ene. Die stoor eigenlijk nou op 2200 lene. Hulle word alles deur my en twee van my personeel nou omgesien. Ons het een vrouwmens wat binne die stoor werk voltyds. Sy voer elkeen van hulle oggend en middag en ja, sy tel elke eier op, dus so ongeveer 1800-2000 eiers van begin tot einde elke dag. En ja, ons sien uit na ons volgende stel hokke wat nou op pad is. En ja, kom by ons sorteer en verpakkingskamer. Ons glo in kwaliteit eiers, daarom maak ons gebruik van Nova se lemmeel mengsels. Ons eenheid kry daagliks 'n gebalanseerde en goed geformuleerde mengsel deur Nova se voer. Ons voorsien in verskeie hotelle, gastehuise, lodges en tuisbedrywe. En daarom lewer ek persoonlik af, want ek glo 'n persoonlike verhouding met kliënte is belangrik. Ons kwaliteit eiers is vir ons prioriteit. Daarom word varsheid gewaarborg deur binne 3 dae aflewering. En ja, dit is wat hier in ons verpakkamer gebeur. As klein seentjie wou ek nog altyd met hoenders geboor het, nog altyd. Maar my pa het kosreise gehad en as gevolg van dit kon ek nie my hoenders aan die gang kry nie. Uiteindelik jare later, nou dat ek uit skool uit is en 2 jaar in Amerika was, het ek uiteindelik myself 'n paar rand weggesit om 'n paar hoenders te kan koop. Ek het laas jaar, die 20ste November, het ek my eerste 250 henne gekry. Dit is nou huidiglik 2 henne wat nou free range is. Middel Desember het ek nog 1200 gekry. En so begin die ding. Ek sit nou tans met 2200 henne en nog 5000 op pad hier na middel volgende jaar. My doel is om 'n stoor van 7000 lene vol te kry en vol kapasiteit te hardloop. Dit is moontlik, dit is doenbaar, maar daar is ook baie werk betrokke. Die ene hier word geleentheid gegee om vry en het te wees. Dis ons karhoender, vry loop